Goeiedag, my naam is Stian. In vandag se video bespreek ons die 4 weke voor en die 4 weke na paring, as ook middragtigheid. Die doel van prikkelvoeding is om aan ooe vanaf 3 weke voor paring verbeterde voeding in die vorm van veiding en aanvullende voeding te verskaf. Lampersentasie kan dramaties beïnvloed word deur die voedingspyl van die ooi 180 dae voor paring. Dit is op hierdie stadium dat die eierselle wat hopelik met paring bevrug gaan word, ontwikkel. Tydens hierdie stadium soog die ooi 1 of meer lammers en indien haar voedingsstofinname te laag is, word te veel liggaamsreserwes gebruik. Dit het 'n vertraging in die aanvang van haar ovulasiesiklus in die volgende paarseisoen en veroorsaak 'n laer lampersentasie. Vir elke ekstra kilogram toename met paring kan 1,5 tot 2% toename in lampersentasie verwag word. Prikkelvoeding verseker ook dat jong ooe hul kritieke liggaamsmassa met paring bereik om maksimum lampersentasie te verseker. Prikkelvoeding van ramme vanaf 8 weke voor paring verseker ook dat die ram se dekpotensiaal maksimum ontwikkel. Molatech lam en ooi lek of Elite blok kan gebruik word as prikkelvoeding. Gedurende die eerste 30 dae van dragtigheid moet ooe op 'n voedingspyl gehou word wat voldoende is om hulle kondisie te handhaaf. Vermy skielike veranderings in voedingspyl want dit kan tot embrioverlies lei. 'n Proteïentekort kan tot 55% van die ooe hul embrio's laat resolveer. Vitamien en mineraaltekorte kan net so nadelig wees. In middragtigheid moet ooe voldoende voeding ontvang om maksimum placenta-ontwikkeling te verseker. Swak placenta-ontwikkeling verhoog lamvrektes met tot 15% as gevolg van 'n lae geboortemassa. Vir meer inligting, kontak jou naaste Molatech tegniese adviseur.